Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons praat oor die woordjie getrouheid en ons het nou al so 'n bietjie daarmee gespeel. Ons kry dit by ons Vader, hy is die getroue een. Ons bly getrou in moeilike tye deur woestyne. Vandag bietjie praat oor hoe oefen 'n mens om getrou te wees of hoe oefen 'n mens om meer betroubaar te wees. Hoor hierdie versie Lukas 16:10. Hy sê: "As julle in klein sake getrou is, sal julle ook in groot sake getrou wees." As jy selfs 'n klein bietjie oneerlik is, sal jy nie eerlik wees met groot verantwoordelikhede nie. Hierdie woorde speling is iets van klein en groot, klein en groot. Nou kom ek help jou. Ons moet oefen om te groei in godsaligheid. En hier is die oefening. Begin klein. Begin jou betroubaarheid oefen in die kleinste, fynste detail. Nou kom ek gee vir jou praktiese voorbeelde. Klein plekkies waar jy nie in die moeilikheid gaan kom as jy nie betroubaar is nie. Niemand sien of jy nou dood stop by daai een stopstraat nie. Beoefen betroubaarheid, sê ek stop dood, al sien niemand my nie. Jou kinders is dalk baie lenient en jy sê ek kom nou, maar eintlik dink jy, hoor jy, ek gaan nog 10 minute besig wees, ek kom eintlik nou. Wees betroubaar. As jy vir iemand sê ek kom nou, dan staan jy op en dan kom jy nou. Dis die oefening. As jy betroubaar is in klein dinge, dan begin dit 'n habit word, 'n gewoonte word. My ja is my ja, my nee is my nee. Mense moet weet, as jy, ek is nogal, dis my issues by my, as ek ry of iemand ry na my toe en hy sê, hoor jy, ek is oor 5 minute daar. Nee, wat, ek is een van daai en sy kyk, hoe laat is dit nou, en ek kyk of jy oor 5 minute hier is. Dalk het hy op bedoel 7 minute, 8 minute, dalk 10 minute, dalk het hy nie 'n clue nie, al wat hy sê, hy is op pad, en dit gaan nie regtig 5 minute vat nie. Ek is een van daai mense. As ek vir jou sê ek gaan 20 minute laat wees, dan ek probeer my tyd uitwerk en sê oké, okay, 20 minute. Dis iets van oefen betroubaarheid in die kleinste, in die minste. En dan sal jou betroubaarheid groei. Ook eerlikheid. Vat 'n R2 hier, 3 randjies wat hier rond lê, 1 randjie daar, wat ook al. Betroubaarheid in die kleinste detail word nader aan betroubaarheid in die groot goed. So, betroubaarheid kan geoefen word. Kom ek en jy dink aan oefeninge om ons betroubaarheid, ons getrouheid bietjie beter te kry. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons met hierdie betroubaarheid, getrouheid. En dankie dat dit iets is wat ek kan oefen. Klein oefeninkies maak en eendag het dit 'n groot effek op my lewe. Klein oefeninkies en ek kan leer om 'n mens te word wat my ja is my ja, my nee is my nee. Mense kan my vertrou omdat hulle weet ek is ingeoefen in betroubaarheid. Help ons daarmee, Here. Gee ons planne, gee ons idees. Wat se oefeninge kan ek doen om 'n meer betroubare mens te wees? Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.